Ik gloer en God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die heelal. Ik gloer en Jesus Christus, God se enigste, ons Redder en Verlosser, Hy is heilig. Nysna en omliggende plekke en verder plekke. Ek hoop dit gaan met jou goed vanoggend, dat jy 'n heerlike Dinsdag het, dat jou week sommer goed afgeskloop het. Gister, jy het vanoggend my vraag gesien. My vraag is, wat is die grootste ding, wat is die belangrikste ding wat jy kan doen vir jou kerk? En ek wonder, ek het nie gesien, ons het nie in die kommentaar geskryf nie, maar miskien as jy gou wil antwoord en net sê, wat dink jy is die belangrikste ding wat jy kan doen vir jou kerk? En miskien gaan daar vanoggend verskillende opinies daaroor wees as ek dit vir jou vra. Dalk gaan party mense sê om jou tiende te gee is belangrik in jou kerk en dis verseker belangrik. Dalk gaan party sê om die samekomste by te woon, om wanneer die kerk by mekaar kom op Sondag en op ander geleenthede om daar te wees. En dit is so, dit is verskriklik belangrik om jou tyd en jou aandag en energie te gee, om jou gawes te ontdek, om te weet wat jou gawes is en om dit te gebruik. Dis alles baie belangrik. Maar die heel belangrikste ding wat jy vir jou kerk kan doen, is om God te leer ken, om te groei in jou verhouding met God. Want wanneer ons groei in ons verhoudings met God, dan leer ons om lief te wees. Liefde vir mense, dit wat ons al die afgelope 6 weke doen, om lief te wees vir ander, of is dit al 7 weke, om lief te wees vir ander, is, as dit nie 'n uitvloeisel is van ons verhouding met God, en om God beter te leer ken, en om openbarings te kry van wie hy is nie, dan is ons besig met godsdiens. En François het eergister gepraat oor godsdiens. Dan is ons net besig met godsdiens. Dan is liefde vir mense besig om weer 'n wet te word. En dit, dan is ons besig om die punt te mis. Maar wanneer ons besig is om God beter te leer ken, sal ons sy opinie van mense rondom ons begin raak sien. Ons sal weet wie hulle is in Jesus. Ons sal hulle potensiaal raak sien. Ons sal sy hart vir hulle leer verstaan. En dan sal ons dien ooreenkomstig lief wees vir hulle. Nou vanoggend se gedeelte liefde vir my kerk, was dit amper vir my moeilik om te kies watter gedeeltes ek saam met jou lees. Want daar is so baie gedeeltes uit die Bybel wat ek vir jou vanoggend kan lees, dat ons net vir 'n halfuur sou sit en Bybel lees, net gedeeltes uit die Bybel lees van wat sê God oor sy kerk? Hoe is ons lief vir mekaar? Waar pas geestelike gawes in? Waar pas ons verhouding met hom in? Wat is sy droom vir ons as kerk? En ek wil
vanoggend begin met 1 Petrus 4 van vers 8 tot 11. 1 Petrus 4 vers 8 sê, die belangrikste van alles is, dat julle mekaar onselfsugtig moet lief hê. Sulke liefde maak baie sondes toe. Tweedens, ontvang mekaar in julle huise. Dis interessant dat die Bybel dit sê, nee. Maak jou huis oop, ontvang mekaar in julle huise sonder om te kla. Derdens, God het aan elkeen van julle 'n genadegawe gegee. Met hierdie gawes moet julle mekaar dien, sodat God se ryk genade deur julle na mekaar toe kan vloei. Het jy die gawe ontvang om te preek? Dan moet jy so preek dat God deur jou praat. Het jy die gawe ontvang om ander te dien? Doen dit met die krag en energie wat God gee. So moet God verheerlik word deur dit wat Jesus Christus moontlik gemaak het. Aan hom behoort alle heerlikheid en krag tot in ewigheid. Amen. So jy hoor wat 1 Petrus 4 vir ons sê. Eerstens moet julle mekaar onselfsugtig lief hê, nê? En dit leer ons in ons verhoudings met God. Tweedens, maak julle huise oop vir mekaar. En dis waar die konsep van selgroepe of huiskerke of wat ons dit ook al noem, waar dit vandaan kom. Kom ons maak ons huise oop vir mekaar. Ons nooi ander gelowiges in, hier naby ons in. Ons nooi ander gelowiges in om deel te word van ons intiemste deel, want dis wat ons doen as ons huise oop maak, nê. Ons sê, baie keer gaan daar mense in my huis inkom en die vloer gaan vuil wees, dit gaan die mekaar wees, dinge gaan nie so picture perfect lyk soos wat ons droom van droom nie, maar ons maak ons huise oop vir mekaar, ons is gasvry en is so mooi, sonder om te kla, maak ons huise oop vir mekaar. En dan dien ons mekaar met die genade gawes. Want wanneer ons God se hart vir ander verstaan en ons doen dit deur die genade gawes, dan is ons outomaties lief vir hulle. Om liewer te word vir God gaan beteken dat ons liewer word vir mense rondom ons. Nou ek het vir jou gesê dat ek 'n vreeslike klomp gedeeltes kon lees vanoggend. Ek kon vir jou Handelinge 2 lees wat praat oor hoe ons dit wat ons het in ons huise oopmaak vir mekaar en dit wat ons het deel met mekaar, hoe die eerste kerk gefunksioneer het. Ek het gekies om daai een nie te lees nie. Jy kan dit gaan lees. Maar ek wil weer vir jou Romeine 12 lees van vers 4 tot 11 wat Frans gister ook gelees het. Romeine 12 vers 4 tot 11 sê, ons besit elkeen een liggaam wat uit baie ledemate bestaan en wat elkeen sy eie spesiale funksie het. Net so is dit ook met Christus se liggaam. Al is ons baie, vorm ons saam een liggaam, omdat ons aan Christus verbind is. En as ledemate van hierdie een liggaam hoort ons saam en het ons mekaar nodig. Ons het gawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Ons moet hierdie vermoëns reg gebruik. As God aan jou die gawe gegee het om te profeteer, moet jy dit aanwend in ooreenstemming met ons geloofs-oortuigings. As dit is om ander te dien, doen dit met oorgawe. As jy onderrig gee, gee dan kwaliteit onderrig. As dit is om ander op te beer, lê jou daarop toe. As jy materiële ondersteuning kan gee, doen dit sonder bymotiewe. As God aan jou leierseienskappe gegee het, hanteer dit met toewyding. En as jy die gawe het om ander in hulle nood by te staan, doen dit met 'n vrolike hart. Moenie fake dat jy ander lief het nie. Doen dit uit jou hart. Haat alles wat verkeerd is. Kies kant vir wat goed is. As broers en susters in God se huisgesin moet julle mekaar in liefde koester en voor in die ry staan om mekaar met respek te hanteer. Moenie sleepvoet wees in julle toewyding nie. Wees entoesiasties. Wees werklik diensbaar vir die Here. Ek wil hierdie net so rukkie ophou en vir jou vra, waar pas jy hierin? Het jy die hart om ander te dien? Het jy die hart om ander op te beer? Dalk is dit jou werk om net positief te wees en ander op te cheer, nê? Dalk is dit waar jy inpas. Is dit om materiële ondersteuning te gee? Is dit om 'n leiersrol te vervul? Wat ons ook al doen, wil ek in vers 9 sê, moenie dit fake nie. Jy het nie nodig om dit te fake nie. En as jy dalk vanoggend voel, maar jy fake dit, dan wil ek jou eintlik aanspoor en sê, dit beteken dat jy weer terug kan gaan
na God se hart toe en vir God kan vra, Here, waar pas ek in? Is ek op die regte plek? Is ek daar waar u vir my ingepas het? Rick Warren het 'n bekende model wat hy noem die shape model om jou te help uitvind waar pas jy in die liggaam. En ek gaan so gou net daarna verwys. Die S van shape staan vir spiritual gifts. So wat is jou geestelike gawes? En ons kan dalk daaroor gesels 'n keer of wat om te vra wat is jou geestelike gawes? Waar pas jy in terme van jou geestelike gawes? Dan sê hy, wat is jou hart, jou passie? Wat is daai ding wat jou roer, wat jou beweeg, daai saak? Ek het nou eendag in ons mopsgroepie, wat ons mamas is, wat by mekaar kom, so een keer elke 2 weke gevra. En 'n klomp van ons het gesê, ons passie is kinders. Daar waar kinders se lewens aangeraak word, daar word ons ook beweeg. Wat is die vermoëns wat jy het? Wat is dit wat jy nou al geleer het mettertyd, die vermoëns wat God jou gegee het? Wat is jou persoonlikheid en wat is jou ervarings wat jy al het? En al 5 hierdie goeders, jou geestelike gawes, jou hart, jou vermoëns, jou persoonlikheid en jou ervarings, gee vir jou 'n spesifieke vorm waar jy inpas in die liggaam van God. En daar kan jy uiteindelik dien. Dan ook het God en ek dink dit is belangrik dat ons daaroor moet praat as ons praat oor sy kerk. Ook in die kerk leiers gegee. Nou vir my is dit so lekker om leier te kan wees hier in Nuisna Kerk, maar ek is nie die enigste leier wat God gegee het in Nuisna Kerk nie. Ons het 'n hele groep bedieningsleiers en as jy ingedeel is in 'n bediening, dan weet jy dat daar verskillende leiers is op die dekorspan, die verwelkomerspan, die kinderkerkspan, die tienerspan, die op al die verskillende die omgee bediening wat nou al so groot geraak het waar ons vir mekaar omgee. En elkeen van hierdie spanne is daar leiers gesit. En is my so mooi, want miskien is jy deel van 'n span en jy sê, maar ek wil ontwikkel word as 'n leier. Dan sê 1 Timoteus 3 vers 1, en onthou, ons noem dit nie by ons ouderlinge nie, ons noem dit leiers, maar ons sou die woord leier hier kon insit. Dit is 'n betroubare woord, dat as iemand 'n leier wil wees, hy 'n eerbare verantwoordelikheid begeer. Om 'n leier te wees, vra toewyding. Ek weet dat ons baie vrywillige leiers het in Nuisna Kerk, wat absoluut met toewyding dien, met 'n hart en 'n passie vir daar waar hulle betrokke is dien. Ook op ons kerkraad sit ons met mense wat met toewyding dien, met toewyding deel is van die gemeente. En ons die Bybel spoor ons aan om ons leiers en ek self het geestelike leiers en mentors om op 'n sekere manier na ons leiers en mentors te kyk. En dis ek wil gou vir jou Hebreërs 13 vers 7 lees as ons praat dan nou oor ons geestelike leiers. Remember your leaders. En vir my lees ek vandag onthou ook die mense wat ingeploeg het in jou lewe. Onthou die mense wat jou gebring het tot hier toe. Remember your leaders. For it was they who brought you the word of God. And consider the result of their conduct, the outcome of their godly lives, and imitate their faith, their conviction that God exists and is the creator and ruler of all things, the provider of eternal salvation through Christ, and imitate their reliance on God with absolute trust and confidence in his power, wisdom and goodness. As jy vanoggend luister en jy is op een of ander manier 'n leier in die kerk van Jesus Christus, want ek weet dis nie net mense van huis na kerk wat vanoggend luister nie, dan wil ek hê jy moet hierdie gedeelte vat en laat dit jou aanspreek soos dit my aanspreek vanoggend om te sê, kan mense in die gemeente my volg? Kan hulle sien dat ek uit 'n oortuiging dat God die skepper en die heerser van hierdie wêreld is, dat hy die voorsiener is van hierdie wêreld, dat ek staat maak op God met absolute vertroue en staat maak op sy krag, sy wysheid, sy goedheid. Kan mense dit in my lewe sien? Is ek navolgenswaardig in dit? Dis 'n belangrike vraag wat ek vir myself vanoggend vra en ek wil hê jy moet daai vraag vir jouself vra as jy 'n leier is. As jy 'n leiersfiguur is, op wat ook alle vlak, in die gemeente waar jy dien, en in Nuisna Kerk. Dis 'n vraag wat ons moet vra, en ons kan vra, wie is my leiers? Want in die kerk van Jesus, moet ons leiers hê.
Die kerk van Jesus gaan oor die volgende generasie. Wie se volgende generasie is jy? En sien jy op na hulle op hierdie manier? En uiteindelik wil ek vanoggend afsluit met God se hart vir sy kerk. Wat is God se droom vir ons as kerk, globale kerk, internasionale kerk, kerk en die denominasie waarvan ons deel is, kerk ook in die gemeente waarvan ons deel is, in die plaaslike gemeente waarvan ons deel is, en selfs kerk in die huiskerk of selgroep of bediening waarvan ons deel is. Efesiërs 4 vers, ek draai hom so 'n bietjie op in vers 15, vers 16 en dan vers 13. God wants us to grow up, to know the whole truth and tell it in love, like Christ in everything. We take our lead from Christ, who is the source of everything we do. He keeps us in step with each other. His very breath and blood flows through us, nourishing us so that we will grow up healthy in God, robust in love. So God se hart vir ons is dat ons sal volwasse wees en dat ons hom sal ken, dat ons ons leiding sal neem van Christus af. Want hy is die bron en dan gaan ons lief wees vir mekaar. Nee, until we're all moving rhythmically and easily with each other, efficient and graceful in response to God's Son, fully mature adults, fully developed within and without, fully alive like Christ. En dit is my hart vir ons as kerk vanoggend, dat ons so ten volle ontwikkel sal wees, dat ons volwasse sal word, dat ons sal leer om lief te hê soos Christus en laat ons bo alles God leer liewer kry. Mag jy 'n wonderlike dag wees. Ek wil jou aanspoor om by jou plaaslike gemeente en as jy inskakel aanlyn by ons, laat weet ons van jou. Ons wil so graag weet van almal wat aanlyn deel is van ons gemeente. Ons wil graag daar wees vir jou. Ons droom is kerk, om werklik kerk van Jesus Christus te wees. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê.